Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Kan jy vandag met eerlikheid sê dat jy nog 'n honger en 'n begeerte het na God en sy woord? Dawid sê in Psalm 63 vers 2: O God, U is my God. U soek ek, my siel dors na U. My vlees smag na U, in 'n dor en uitgedroogde land sonder water. In vandag se samelewing en kultuur het min mense nog so honger na God. Mense vandag pesel gereeld aan sosiale media, die nuutste nuus en die eindelose dinge wat die wêreld 'n mens mee besig hou, totdat hulle in 'n mate versadig voel. Maar daardie versadige gevoel is nie werklik nie. En dit bevredig ook nie werklik nie. Dit verdoof juis die honger wat God wil hê ons moet hê vir sy woord. Mense se lewens is so volgepak en deurmekaar dat meeste skaars nog bewus is van die hongerte in hulle harte wat net God kan vul. 'n Onlangse studie het bevind dat kosse meer geur vrystel wanneer mense langer kou in vergelyking met wanneer mense vinnig kou en dadelik die kos afsluk. Nou dieselfde geld vir die woord van God. Baie mense voel dat hulle groot gedeeltes van die skrif gelyktydig moet lees om enige iets daaruit te kry. Maar dit is nie noodwendig waar nie. Selfs wanneer jy 'n groot gedeelte deurlees, is dit belangrik om 'n vers of gedagte te vind om oor te mediteer of aan te kou. Dis moeilik vir die skrif om in jou hart en lewe in te sink as jy net haastig is en nie die tyd neem om die skatte wat daarin opgesluit is werklik te waardeer nie. Dink so daaraan. Op die ou einde van die dag is dit beter om 'n paar happies te vat en dit goed te verteer as om glad nie te eet nie. Here, help my om die dinge in my lewe te sien wat my verhoed om in my verhouding met U te groei. Kom wek in my 'n intense honger en begeerte na U en U woord. In Jesus naam bid ek dit. Amen.